Geagte dames en here, my naam is Reitumetse Mokoena et sal doing a speech about the topic "Die mens is altyd iewers in begin." Ons almal ken daardie oomblik. Die eerste tree op 'n onbekende pad, die eerste poging in 'n nuwe uitdaging. Die eerste stukkie onsekerheid wanneer ons iets nuuts aanpak. Die waarheid is, die mens is altyd iewers in begin. Kyk terug oor jou eie lewe. Hoeveel keer het jy iets nuut begin? Die eerste keer wat jy 'n droom waag om te volg. Aanvanklik voel dit moeilik, soms self intimiderend. Ons is bang vir foute, bang vir mislukking, bang om nie goed genoeg te wees nie. Maar wat ons vergeet is dat elke meester eers 'n leerling was. Elke kundige 'n nuweling, elke suksesverhaal begin met 'n enkele tree in die onbekende. So ek sê vir jou vandag, moenie bang wees om 'n beginner te wees nie. Om te begin is die eerste stap nie groei. Laat jou nie afskrik deur onsekerheid nie, want elke meester was eers 'n beginner. Wees trots op daardie eerste tree, want dit is die begin van iets groots. Gaan uit, waag dit, leer en wees 'n beginner met moed, van voor jy weet, word jy 'n kenner. Baie dankie.